Het 'n paar maande later die eerste keer opgetree en het male sonder tel op radio en TV gespeel. Hy neem sy spel en die instrument ernstig op, maar daar is altyd ook plek vir 'n ligter nommertjie tydens sy konserte. Hy het eers in die boubedryf en later as fotograaf en reklameman gewerk, maar sy hart was altyd maar by die mondfluitjie. Dis immers die instrument wat hom soveel laat beleef het. Jy begin speel en dan jou heel eerste hoogtepunt is om vir die heel eerste persoon te speel, om te sien wat die reaksie is. Nou, dit het gebeur presies 5 minute nadat ek my eerste mondfluitjie gekoop het. Jou tweede hoogtepunt is wanneer speel jy in die publiek. Okay, dit het 3 of 4 of 5 maande later gebeur. Dan het jy ander hoogtepunte. Wanneer speel jy in die Alhambra, wat al lank al gesloop is? Dit was nou die topplek. Wanneer doen jy 'n radio-uitsending? En daarna, wanneer speel jy in die Nico Milan? Wanneer doen jy 'n televisieprogram? Wanneer speel jy saam met 'n simfonieorkes? Dit gebeur. Dit deur die jare gebeur dit en elke een is 'n hoogtepunt op sy eie.